Keer die vaste skram wat stewig staan. Heath wat kan uithaal van 'n byl kry. Middelveld Gous na Kutse. Ingesny is Gay weer aan die buitekant. Is dit die regtervleuel met Glambo? Hy het baie spot. Hy het baie spot. Dis Moslambo steeds draai die bal. Ondersteuning wat bykom. Kutse is eerste by, maar is die Vrystaters wat hom oor die kantlyn help en ons het gaan 'n lyn staan hè. And managed to get that ball back in their hands. Vanaf die lyn staan, goeie aangee deur Oelshig. Hierdie ene word veld opgeskop, ingewag deur die WP, die bal wat wip. En die bons van die bal, die gee werk vir Gay weer die heel agter, die wip van die bal aan die gang van die Vrystaat. En as die buitesenter met 'n goeie loop hier, Dees Joubert, Kylen Joubert, as hy grond toe gebring word, en wat bykom, Dees Goosen oor die bal gebring. Oelshig gaan uithaal, kort koppie wat gegee word. Hoens se koppie binnekant die doelgebied, die bal wat verloor word en dan is dit die skeieregter wat sê die drie wat gedruk gaan word. Goeie opvolgwerk. Paul Oelshig. Die man wat korrel na die pale, hy maak seker, hy maak doodseker 2 punte wat bygevoeg word vir die Vrystaat. Wil aanteken, moet jy by die bal wees. En hier gaan ons net weer kyk, goed opgevolg deur buitesenter Kylen Joubert. En hy lê riem neer. As hy ingehardloop word deur Geybeer, is dit die ondersteuning van die Vrystaat wat bykom, die steekskoppie wat gegee is. En hier in die doelgebied, die wip van die bal wat vir Geybeer klop, hy kan hom nie beheer nie. En kyk net wie kom by. Hulle nie. Agter die manne verby na Van der Byl, Rui Kutse, Gabriel. En dan die man met die spoed, Moslambo, hy het baie spoed. Moslambo, hy kom binnekant toe. Hy gaan doellyn toe, net kort van die doellyn word hy gestuit. Kutse steek op en Heath wil self gaan. En dan word hy opgehou, teruggedra deur die Vrystaat. Bal steeds aan die kant van die WP. 5 meter vanaf die doellyn. Skeieregter het sy arm uit. Opgetel deur die agste man en hy dryf tot feitelik op die doellyn. Dis Edwards. Julian Edwards, sterk agste man. Hy was gestuit, maar die verdediging van die Vrystaat, die is rotsvas. Verder geneem deur Hanslo, nommer 7 flank. Hierdie keer gaan hy agtertoe. Rudi Kutse, hy kry, maak reg. Hy Kutse gaan oor en hy sit hom neer onder die pale. Rudi Kutse. 15 pair of heels he's got there. Put them in a very good position. And they just were patient and patient on the drive there, which led to a beautiful try there. Yeah, folks, probably the best contested scrum here. You can see as the ball just moves to the right-hand side, and he wasn't going to offload. He found that space, and you can see as he gets over there, good power running there by Kutse. Heath al uit. Roos kry geleentheid om te dra. Maak vir Oubo trots. Dis Roos. Werk met die bene Roland Roos. Dan gaan hy grond toe. Van der Byl. Kutse. Manne aan die buitekant. Dit's baie spot. Hou hom dop. Bitter baie spot. Te veel spot. En dis die Westelike provinsie wat neersit. Makomichi. Hy draf om. They held on the ball. They seem to have patience. You can just see that that pass, last pass, was just a fraction late onto the hands, giving the player that time and space that he needed. Inside, outside, and the transfer ball into the right hand was exactly what he needed. And we... Oelshig, weer is dit Hoon wat optel, Ivan Hoon. En dan die bal wat agtertoe verloor word. Man wat reguit maak is Joubert, Sirene wat afgaan in die agtergrond. Laaste stukkie spel van die eerste helfte. Vrystaat hier op die doellyn van die WP. Roos probeer hande op die bal kry. Oelshig gaan uithaal, dan die lang oor aangee vir die Vrystaat en dan is dit Edwards wat gaan oorgaan en hy gaan sit hom neer in die hoekie. En dan sê hulle nee, die bal wat aangeslaan is. Ongelukkig vir Hekroot. By the body language, you can see, let's see if we get it. Lovely pass out here, did everything right here, was the ball carrier. Transfers the ball, and you can see in the tackle, 100% great camera work there from our Super Sports Schools team to give us that. As hy grond toe gebring word, hy het 'n man aan die buitekant gehad. De Villiers, Van der Byl. En dan die bal wat gedra word deur Isaac Swanepoel. Dan kry hy die bal weg na Edwards. De Villiers soek na sy loskakel, die lang aangee. Nommer 23 is Dylan Francis. En dan Gabriel. Maar die skeieregter sê nee, onkantspel deur die Vrystaat. Rentelman, hy dra groot sterk man, hy gaan self gaan en dan sit hy hom neer. Wat sê die skeieregter? Skeieregter sê nee, hy is in die lug gehou. David de Villiers wat die skrum kan voer. Manne wat nie wil stil staan nie. En dan nou is hulle gereed. Hier by die voete van Edwards, de Villiers, die gaan uithaal van Herbyl. Hard ingehardloop deur Kotse, om die nek beet gekry. Skeidsregter het sy arm uit aan die buitekant, lang aangee, geleentheid vir die WP, as daar oorgeduik word deur Tenga, Kule Tenga. Vrystaat. En 'n baie aanskoulike wedstryd as Kotse die bal kry. Hoog gevat deur Matlule, maar die skeidsregter speel die voordeel. Goeie visie deur die skramskakel de Villiers wat die bal wyd speel vir Tenga, en Tenga wat genoeg spoed het om af te rond. Harde duikslag wat uitgevoer word. De Villiers deur die hande na Pillay. Dylan Francis. Hy beweeg weg hier vanaf die kantlyn, dan word hy grond toe gebring. Maar Bengu wat goed skoon maak. Edwards hardloop sterk in. Verdediger wat nou moet los en dan hier van die voet af. Skeidsregter sê nee. Hy het hom goed getref van Herbyl. Hy het hom baie goed getref. Die vla wat omhoog skiet, 3 punte wat bykom. En die Westelike Provinsie die het nou 20 punte op die telbord. Van die WP, die is goed. Weer word die bal gedra deur Botha. Sterk loop hy deur hierdie stut van die Vrystaat. Ulsie gaan uithaal, Bekes, en dan dit van Herbyl wat onderskep. Hy gaan doellyn toe. Jonathan van Herbyl reguit doellyn toe. Trappe, trappe, tone. Punte vir die WP. Hierdie skop wat die punte verskil gaan maak. 20 punte, 27 punte op die telbord vir die WP. Die Vrystaat die het 7. You can see here from the replay the ball coming out there, long pass there, and lovely work there from Van der Bijl. Picked it up beautifully, and everybody was in the line for the Cheetahs. They're going for a full attack, and once he got that ball into space, you weren't going to catch him, and he adds the extra points as he scores. Van Zyl, hy het uitgehaal, en dan aan die oorkant wat kry Darryl Goosen die binnesenter. Bekes, dan die lang aangee na Joubert, kom nie verby Kotse nie. Skeidsregter sê nee, dit was te hoog gewees. Joubert wat die tikskoppie neem, en dan hardloop hy self, kry die bal weg in die gaping in, en dis die agste man wat gaan oor, gaan uitduik oor Bakankware. Jonathan van der Bijl, hy begin weer spel. Amper bal teruggewen, maar die skeidsregter sê nee, dit was vanaf die vingerpunte van die slot Bompe. Nou die manne wat so bietjie ruk en pluk aan mekaar, dis onnodig. Maar nou is dit heeltemal onnodig. En dan sê die skeidsregter, dis die einde van hierdie kragmeting, die eindfluitjie wat geblaas word. En is die manne daar van Kaapstad wat gaan wegstap met die oorwinning. 27 punte vir die Westelike Provinsie, 12 punte vir die Vrystaat. En Lyle, 'n baie opwindende wedstryd gewees.